Op die sokkerveld in Afrika sokker. Dit is die Confederation of African Football, CAF, se Champions League, hulle kampioeneliga. Daar's nog 4 spanne oor, 2 spanne van Suid-Afrika en 2 spanne van Egipte. Dit was 'n baie kompeterende kwartfinale, baie hier het ook opgevlieg in van die kwartfinale. Wat nou gebeur in die semifinale, dit is Mamelodi Sundowns. Hulle speel in die een semifinaal teen Al Ahly. Dit is Egipte se beste span. En dan is dit Orlando Pirates. Hulle gaan dan teen Pyramids speel. En daai wedstryde word op 18 April gespeel. Daai wedstryde sal tuiswedstryde wees vir die Suid-Afrikaanse spanne. Sundowns tuis teen Al Ahly en dan is dit Orlando Pirates tuis teen Pyramids. Dit is 18 April en dan gaan hulle weer op 25 April sal albei die Suid-Afrikaanse spanne moet gaan na Egipte toe. So die kwartfinale was vol emosie vir al die wedstryde tussen Orlando Pirates en Alger. Dit was in die kwartfinale, daar was op die eindvletjie het die manne mekaar rondgestamp, daar het 'n paar houe geval en ons sal kyk of Confederation of African Football gaan optree veral teen Alger se spelers en bestuur. So dit is die semifinale, dit is die beste spanne, die klapspanne in Afrika, Kampioenliga wat gaan plaasvind die 18de April.